Yeah. I was involved in an incident there by Hazyview. Okay. Ja. Ja. Yes, boys and girls. Okay, hierdie trein fascineer my nou al vir 'n rukkie. Hy staan hierso. Hierdie man sê nee. Hy stuck hier van 2022 af. Toe die vloed gekom het, nou die spoor is hier reg. Dis 'n ou diesel. Transnet diesel. So hy staan hierso. Jy sien die spoor is glad nie gebruik nie. Glad nie gebruik word nie. Want die vloed het die spore beskadig. Alles hier is 'n ou stasie. Dit is by like warehouses en al die goeders. Ons is nou al twee keer hier verbygery en gewonder wat gaan hier nou met hierdie trein. Hoekom staan hy hier? Want ek dink dit is nogal swaar. Jy kan hom nie op 'n lorry laai nie. So hy moet ry, hierdie ouetjie. As hy, so hierdie is nou die agterkant van Port Shepstone. So maar ja. So hopelik gaan Transnet een van die dae dalk hierdie ou kan weer ry, jy weet. As hy.